Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Godse woord uit doen. Ons wil u weer eens welkom terug na ons studies toe, bestuur tot hy kom. En vandagse studie is om terug te ploeg, om terug te gee. Dit laat my dink aan daar die ou spreekwoord van as hulle klaar geploeg het, om die ou oesreste terug te ploeg. Vrienden, vandag kyk ons na boedelbeplanning. Wat ons moet insluit in ons boedelbeplanning, wat ons nie moet insluit nie, en waarna ons alles moet kyk. Het jy 'n boedel, het jy nie 'n boedel nie. Vandag saam met my in die ateljee, Ronay Vurstenburg, spreekdirekteur van Kompas Pastorale Bedieninge. Dag Ronay en baie welkom by Insig. Ons is bly, ons kan weer saam studeer uit Gods woord uit. En dit is altyd lekker om saam met jou in die ateljee te wees om Gods woord te bespreek en pitkos daaruit vir ons lewens te kan kry. Dit is 'n voorreg om weer saam met u ook te wees en die Here se woord oop te maak. Maar voordat ons begin, kom ons buig ons hoofde saam, dan bid ons net eers. Liewe volle Vader, wat 'n voorreg is dit om te vra dat U asseblief vir ons sal lei in wysheid en in insig soos wat ons U woord gaan oopmaak. En hierdie is ook vandag 'n baie belangrike studie, Here, en iets wat ons nie altyd aan dink of bespreek nie. En daarom bid ons Vader dat U wysheid asseblief ons deel sal wees vandag. Ons vra dit in U naam. Amen. Nou ons titel vir die reeks bestuur tot hy kom. Die meesterse bestuurders tot hy kom. Ons het al na verskillende aspekte gekyk en die opskrif of die titel wat ons vir hierdie week het is om terug te gee. Maar ek wil amper dit 'n bietjie verander deur te sê in Afrikaans maak dit vir ons baie meer sin as ons sê om terug te ploeg. As jy kyk na die spreekwoord om terug te ploeg wanneer jy jou lande afgeoes het en jy het klaar jou oes ingesamel, dan as jy begin ploeg, dan los jy die reste, oesreste wat daar is, en jy ploeg dit terug in die grond, sodat daar weer voedingsstowwe teruggesit kan word in die grond. En terwyl ons hierdie studie doen, wil ek hê ons moet dit in ons agterkop hou om terug te ploeg. Ja, wat se voeding laat ons na weer vir die volgende oes wat moet kom, nee. Vir die volgende oes wat moet kom. Ons Afrikaans spreker is dit so mooi woord wat sê, wat is my nalatenskap? Ja. Wat is dit wat ek vir die volgende geslag los? So ons gaan so 'n bietjie kyk na die nalatenskap van wat gebeur wanneer ek reeds dan nou in die graf is en hoe kan ek dan nou nog bestuur? Kan ons nie meer bestuur as ek klaar in die graf is nie, maar wat laat ek na en hoe laat ek dit na en wat gebeur met dit waarvoor ek dan nou die sukses bereik het of dit wat ek opgegaar het, dit wat ek vermenigvuldig het in my lewe. In die vorige studies het ons gesien ons moet beplan vir sukses. Ja. En ons moet selfs beplan vir daardie tyd wanneer ons gaan aftree en ek moet sê ons is nog nie daar nie, maar ons begin nader kom in daai tyd en eintlik is dit nie 'n tyd om te begin beplan vir jou aftrede wanneer jy baie naby daaraan is nie. Jy moet al beplan daarvoor wanneer jy die dag begin werk, en ek dink dit het al uit ons studies uitgekom sover. Maar kom ons blaai Openbaring 14 vers 13. Dis 'n baie interessante vers wat vir ons gegee word. En gaan jy dit vir ons lees? En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe. Ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hul werke volg met hulle. Ek dink ons moet op die tweede gedeelte van hierdie teksvers konsentreer, wat sê sodat hulle kan rus van hulle arbeid. Jy moet alhoewel die dag gaan 'n tyd kom wanneer ons gaan rus van ons arbeid, van ons taak wat ons hier verrig het op aarde, om te sorg dat ons kan leef en 'n bestaan kan maak. Daar gaan 'n rus daarvan kom. Maar die tweede gedeelte of die laaste gedeelte van daai teksvers sê, en hulle werke volg
met hulle. Met andere woorden, jou werke, dit wat jy gedoen het, sal saam met jou volg. Kan ek amper het so stel en sê, die manier hoe ek beplan het en bestuur het my hele lewe deur, sal eers werkelijk waar tot getuienis kom die dag wanneer ek nie meer daar is nie. Hoe het ek dit bestuur? Hoe het ek dit nagelaat? Wat is die getuienis van die lewe wat ek gelei het toe ek nog op hierdie aarde was? En onbeplan vir die tyd wanneer ek nou nie meer daar gaan wees nie. Jy weet, en ek dink dit is nogal iets wat een mens nalaat om te doen. Baie min van ons dink daaraan om een testament op te stel wanneer ons jonk is. Ja, want ons wil nie nou, as ek het om ons so kan stel, ons wil nie nou doodgaan nie, so ons dink nie daar aan nie, dis nie van belang nie. Of ek het nog niks nie. So wat het ek om na te laat? So ons moedig juist jong paartjies aan wanneer ons huweliksberading moet hulle doen, is soveel soos wat jy jou huweliksvoorwaarde kontrak opstel, sorg sommer dat jy op testament ook klaar opgestel is, dat jy hom net weer kan aanpas soos wat die jare gaan, soos wat die kinders gebore word. Maar dit is een groot probleem wanneer ons nalaat om selfs vir die tyd wanneer ons nie meer hier is nie, goeie beplanning te doen vir wat gaan word met dit wat ons achterlaat. En ek dink daar's as ons nou vinnig gaan kyk uit die boekie, Testimonies for the Church, waar daar vir ons baie goeie raad gegee. En die mens dink altyd, weet jy het nou gewerk en wanneer jy aftree die dag, dan begin bekommernisse inkom. Jy weet, want wanneer jy aftree die dag, dan is jy moest nou al klaar nou al ouer, so daar kan nou gevreesde siektes inkom, dit jy het nie meer een vaste inkomste nie, so die wispelturigheid van die ekonomie het een vreeslike impak op jou inkomste wat jy het. Maar in die boekie is daar aanhaling wat vir ons sê, en ek gaan het vir ons lees. Dit sê, as hulle een houding sou inneem, nou dis nou die mense wat nou by aftrede uitkom, nee, soos wat God wil hee, hulle moet, kan hulle laaste dag hulle beste en gelukkigste jare wees. Dit is eintlik prachtig. Nee, en daarom word jy onderstel om bekommernisse te hee. Maar jy sal die bekommernisse hee in die jare, as jy beplanning doen vir die jare, wat kom nie? En wat meer is, as ek en jy goeie beplanning doen, dis vir soveel soos dat ons kan teruggaan na ons heel eerste studies in hierdie hele reeks. Ons het beplanning gedoen vir ons tiende, ons het beplanning gedoen vir ons offergawe, ons beplanning gedoen vir ons toekomst, nou op 'n punt te kom waar ons moet besef, maar ons moet tot goeie beplanning doen van hoe ons nalatenskap gaan hê. Dat wanneer ons in ons oude dae kom, kan ons met alle reg voor die Here gaan staan en sê, Here, weet jy, ek het my bes gedoen. En ek het beplan, dit beteken nie, ek het vir my gewerk, dat ek skatryk is, dat ek nou geen financiële probleme in my oude dae het nie. Dit is nie wat hierdie aanhaling vir ons sê nie. Dit sê basis net, ek moet voor die Here gaan staan en sê, Here, my beplanning was suiwer en doelgerig, seën asseblief vir my dit, en dan ontspan ek, want die Here doen die res. Ons kykers sal dalk nou doen en sê, maar as ek in my testament is, dan gaan alles ons vanselfsprekend na my kinders toe. En dit is nie altyd wat ons bedoel met beplanning nie. Dat jy net regverdig moet wees teenoor jou kinders nie, maar dat daar 'n bietjie meer beplanning moet ingaan as net om net te sê, ek los alles vir my, as het 1 kind is, 2 kinders, 3, 4, wat ook al die geval mag wees, en dan gaan hulle net daarmee aan. Maar daar's eerste dinge, eerste wat ons dan moet gaan kyk, en terwyl ons nog werk, en ons kan dit in die hand kyk van gedeelte wat ons in die skrif sien, 'n baie bekende gedeelte, wat ons in Lukas lees, en ons kry dit in Lukas hoofstuk 12, vanaf vers 16 tot 21, en miskien kan jy die gedeelte vir ons lees, want dit is een gelykenis wat Christus vertel het. En toe vertel hy hulle hierdie gelykenis, 'n ryk man se grond het goed gedra, en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen, want ek het geen plek vir my oes, waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit is wat ek sal doen, ek sal my skure afbreek en groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. En ek sal vir my siel sê, siel,
Jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas, in hierdie nacht sal hulle jou siel van jou af eis. En wat jy gereed gemaakt het, wiesin sal dit wees? So gaan het met hom, wat vir homself skatte vergaarder en nie ryk is in God nie. Dis amper asof het nou vir ons hier klink asof die Here half geïnsinieer het, maar ons is nie veronderstel om goeie beplanning te doen nie. Dit is als behalwe waarop dit neerkom nie. Ja, want ons moet kyk na die eerste gedeelte van hierdie gelykenis. Dit sê daar, hierdie man het hard, hy moet hardwerkend wees. Definitief. Want as hy hierdie groot oeste insamel, met ander woorde, ons is nie allemaal boere vandag nie, maar ons werk. So ons samel ons in, dis die tyd wanneer jy oes, wanneer jy kan werk, wanneer jy nog genoeg krag en energie het, voor jy by aftrede uitkom, samel jy in. En dis nie een probleem met hierdie gedeelte nie. Selfs die gedeelte wat hy gesê het, wat sal ek doen? Nee, hy het beplanning gedoen, maar in sy beplanning, sien ons in die heel laaste vers, het hy iets nagelaat. Hy het beplanning gedoen om sy skure groter te bou, wat een goeie beplanning is, maar hy het nagelaat om die eer aan God te gee, vir dit wat hy by mekaar gemaakt het, en hy het nagelaat om nie ryk in God te wees nie. In die woord, daar was niks fout met sy arbeid nie, maar daar was fout in sy houding. Ja. ek dink dit is nou nogal een interessante gedeelte om hierdie gesprek mee te begin, is om te sê, hoe is jou houding teenoor jou nalatenskap wat jy wil achterlaat? Ja. Is alles net, onthou is het nou net in ons vorige studie het ons ook gepraat oor geldgierigheid. By mekaar maak. Ek wil net meer en ek wil net meer hê. Is my houding van so aard dat het nie getuig van een goeie kind van God nie? Laat, en ek kan amper vraag, is die eerste nalatenskap wat jy gee, is dit nie dalk hoe ek die Here vereer het met nederigheid en dankbaarheid vir dit wat hy vir my in my lewe gegee het. Ja, en dan, wat gee ek vir hom terug? Die andere gedeelte wat hier vir my uitkom is, vers 19, jy het baie goed weggesit vir baie jare. Neem rus, eet, drink en wees vrolik. Met ander woorde, ek werk tot op 'n sekere punt en dan stop ek alles. En nou gaan ek net geniet. En In die Bybelse tyd, as ons kyk na die context, nie, was daar nie amper iets soos 'n aftree ouderdom, soos wat ons vandag het. Daar is die wet, ons moet aftree op 'n sekere ouderdom, 65, party plek is het 60. As jy gelukkig is, kan jy nou vroeger aftree by party plek, maar hier was nie, want jy weet nooit wat gaan voor en toe gebeur nie. Jy kan by mekaar maak, in hierdie tyd nou, en dan is daar brand. Was alles vernietig, dan jy achter oor gesit en dan moet jy amper alweer van vooraf begin. Met ander woorde, en dit is ook een baie goeie ding eintlik vir ons om nie net af te tree en te gaan sit nie, maar nog steeds te bestuur en nog steeds actief te wees. Ja. Nie, ek sê nie 100% te werk nie. Ek sê altyd in my geval, ek sal graag wil nog aanhou werk die dag as ek afgetreed, maar dalk nie so een volle dag in te sit nie, maar een bietjie minder in te sit, want die kracht te raak moes een bietjie minder. Ja, maar ek dink, daar is een fysieke belangrike les daarin om te besef, dat selfs na aftrede, kan ek en jy een ongeweldige, waardevolle bydra lever vir die gemeenskap. En dit beteken dat daar is vir my en vir jou nog steeds een roeping, en een werk wat die Here vir ons het na aftrede. Ja, dit, wanneer ek die dag aftreed, beteken dit nie, ek is nou klaar met die werk wat die Here ook vir my gegee het nie, op die roeping wat die Here vir my gegee het nie. Maar ek dink selfs, wanneer ons by aftrede kom, en ek werk dalk nie meer om my inkomste te verdien, kan ek nog steeds al my kennis, al my ervaring wat ek deur die jare opgebouwd, weer eens, hier kom ons woord by die begin, by ons titel, terugploeg. Daar is hy. So dat ander ook kan baat vind, en dit is deel van die nalatenskap wat jy gepraat het, wat ek kan nalaat, en dit is nie so, altyd te sê, dit is in financiële geldwaarde nie, maar dit kan in kennis wees, wat jy ook terugvloeg. Ek het vroeger al in ons vorige studies, waar ons bezig was, het gemeld uit die
specifieke boek wat ik gelezen heb, waar die persoon geschreven heeft en gezegd: start well, continue well and end well. Ik denk daar is een roepen voor ons als mens om, kan ik het maar zo stellen, om gracieus uit te worden. Om verantwoordelijk en uit te worden en ook op zo'n punt dat jij een waardevolle toevoeging tot die gemeenschap blij. Niet waar nie? Ik denk ons maak een baie groot fout om te denken dat ik moet nou die jonger geslag beskou als een competitie vir my. Wanneer ek nou ouder word, die jonger geslag begin op my oorvat. Nie waar nie? Ons moet waak daarteen. Want die nalatenskap, soveel soos wat het in geldwaarde is, is my nalatenskap van hoe ek vir my gedra in die gemeenskap, hoe ek optree, hoe die wysheid wat ek terugploeg, die waarde wat ek toevoeg, gaan toch bepaal of mense my geselskap gaan geniet en waardeer wanneer ek daar is, of gaan mense, wanneer ek by die deur inloop, sê, oeg, liewe genigtig, hier kom Ronay alweer. Weet jy dat ons, ons gesels toch net vinnig oor iets anders, dat ons vinnig as moontlik uit haar geselskap gaan uitkom. Waak toch dat teen om nie gracieus uit te word nie. Nie ongracieus. Ongracieus goed te word nie, ja. Dit laat my ook denk, as ons nou daarvan praat van het nalatenskap, een van ons vorige mentors het gesê, en ek gaan het nou in Afrikaans vertaal, die sukses van jou opvolger is ook jou sukses. So met andere woorde, die volgende geslag wat ons nalaat, wat ons vir hulle gee, die sukses wat hulle verder gaan bereik, is deel van jou, want jy het hulle toegerus om dit te kan bereik wat hulle bereik het. Ek hou baie daarvan, ja. So, in andere woorde, dit moet ons onthou. So, die volgende ding, wat ons nou moet kyk, wanneer ons nou alles by mekaar maak, en hier kan een mens baie dinge sê, en daar is al baie spreekwoorde gesê oor hierdie ding, ja. Maar wat ons ook al by mekaar maak, terwyl ons hier op aarde is, terwyl ons hier leef, niks daarvan vat ons met ons saam die dode reike nie. Nee, ons Job sê vir ons, so het ek uit my moederskoot uitgekom en so sal ek weer heen gaan. En daar is niks wat ons kan saamvat nie. So, dit help veel, ons maak net by mekaar en ons hou net vir ons, soos wat die ryk dwaas gemaak het. Want dit gaan, en dit sê daar vir ons in die gedeelte, van wie sin sal het wees? Nou los jy dit dag vir iemand, en as jy nie die beplanning gedoen het, vir wie dit gaan gee nie, dan gaan die volgende persoon wat het by jou erf, wat het by jou kry, as ek het so kan sê, gaan nie soveel waarde daarin heg as wat jy dalk daarin geheg het nie, en hy gaan baie meer spandabelig wees, en hy dalk op die verkeerde dinge uitgee. Dit is iets waar mens definitief aan moet dink. Ek weet ook, een van die goed wat ons geleer het, en wat ons weet, en wat ek en jy toepas, is die beste ding wat jy vir jou kinders kan nalaat, is een goeie opvoeding. En dit beteken nie, dit is net die opvoeding wat hulle gekry, terwyl hulle by ons in die huis was nie. Sra. Dit is om vir hulle een goeie opvoeding te gee. Met ander woord, om te sorg dat hulle richting het waarin hulle gestudeer het, sodat hulle vir hulle lewenstydperk wat hulle het om te werk, dat hulle dit goed kan werk en kan verdien daarin. As wat ek het vir myself. Kan ek so sê dat hulle op die einde op hulle eie voete kan staan, dat hulle nie jou nalatenskap moet voorwag, sodat hulle 'n lewe kan leef nie. Hulle moet vir hulle self kan sorg voor die nalatenskap kom. Nou kom ons kyk wat sê die skrif hieroor, van wat ons nou gesê het, van jy vat niks saam met jou nie. En jy kan vir ons daarna 1 Timoteus 6 toe gaan, dan blaai ek vir ons daarna op Psalm 49 toe. Okay. As jy hom het, kan jy hom so lang vir ons lees. Okay, 1 Timoteus 6 vers 6 en 7 sê, maar die godsaligheid saam met vergenoegdheid is een groot wins, want ons het niks in hierdie wereld ingebring nie, het is duidelik dat ons ook niks daaruit sal wegdra nie.
Dit wat nou, sommer een opsomming van dit wat ek en jy nou oor gepraat het. Met andere woorden, jy het niks aan, jy sal niks wegdra nie. Dis wat die vers vir ons. Okay, dis nou in die Nieuwe Testament. So, kom ons kyk, Psalm 49, en ek gaan daar vir ons vers 17 en 18 lees, en het sê, wees die bevrees as een man ryk word, as die rijkdom van sy huis groot word nie. Want by sy dood sal hy van alles niks saamneem nie. Sy heerlijkheid sal nie meer daal achter hom aan nie. Sure. Andere woorde, dis weer eens in die Oud Testament wat dit vir ons sê. So, jy gaan vir ons na, kyk na Prediker 2 en dan gaan ek vir ons na Jakobus toe gaan. Ja, Prediker 2 is een baie interessante gedeelte. Vanaf vers 18 lees ons die volgende. En ek het gehad al my arbeid wat ek onder die son met moeite verrig het. Dat is natuurlijk ook Salomo wat praat hier. So, Prediker is geneig om vir ons te herinner daar aan dat daar tye van moedeloosheid ook kom. Nee. Dat ek dit moet oorlaat aan een mens wat na my sal kom. So wat ook Salomo sê is, weet jy wat, ek het vir my bijna doodgewerk vir dit wat ek het. Ek het die moeite gedoen. Nou besef ek hier op een sekere stadium in my leven, maar weet jy, alles wat ek voor gewerk het, gaan ek een dag vir iemand anders moet los. Ja. Ek kan het dan nie eens saam met my vat nie, nie. En wie weet of hy een wijse sal wees of een dwaas? Dat is een goeie vraag, een belangrike vraag om te vraag. Dit nalaat. Toch sal hy heers oor al my arbeid, wat ek met moeite verrig en met wijsheid verwerf het onder die son. Ook dit is dan te vergeefs. Daarom moet ek my begewe om my hart aan wanhoop oor te geef vanweë al die arbeid wat ek met moeite verrig het onder die son. Want daar is een mens wat hom met wijsheid en kennis en bekwaamheid vermoei. Toch het hy dit as deel oorgegee aan een mens wat daaraan geen moeite bestee nie. Ook dit is dan vergeefs en een groot ewel. Ek denk ons moet reg verstaan wat Salomo probeer sê hierso. Wanneer jy op die einde van die dag moet besluit hoe jy jou testament gaan bepaal, en dit is eintlik 'n baie sensitiewe saak wat ons nou aanraak, dit is ons eintlik 'n baie persoonlike saak. Ja, as, nee, dit is saak wat baie na aan 'n mens se hart lê, en dit wat jou testament is gewoonlik ook baie privaat. Maar Salomo raak 'n baie spesifieke gedeelte hier aan. Hy sê nou, ek moet versigtig wees, dat ek nie bydra aan die ewel op aarde, wanneer ek dit wanneer wat waarvoor ek gewerk het en wat ek hard voor by mekaar gemaak het. Dit wat die Here jou mee geseën het. Dit wat die Here my mee geseën het, as ek dit nalaat aan 'n persoon wat nie mooi daarna gaan kyk nie, wat nie mooi gaan bestuur nie, 'n persoon wat nie weer dit gaan vat en ook 'n oes na vore gaan bring en dit weer op sy of haar manier weer gaan terugploeg in die grond in om weer vir die gemeenskap 'n bydra te lewer, om weer vir hulle geslag 'n bydra te lewer nie. Ja. Met ander woorde, vir 'n kind of vir 'n erfgenaam, wat jy dan op die einde van die dag achterlaat, dit basis net gaan uitmors. Daar is nou een fysieke regheid sê, opsomming van wat Salomo basis vir ons hier sê. Nou, ek denk nie een van ons wil daaraan dink, dat ons erfgename dit sal doen nie. Maar toch weet ons, en ons allemaal kan getuig daarvan, dit gebeur dageliks. So, kom ons kyk gou wat sê Jakobus, hy is op dieselfde trant, julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, dis nou ons. Ons weet nie of ons môreoggend gaan opstaan of nie gaan opstaan nie. Hy sê dat julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, want hoe danig is julle lewe? Dis soos 'n grashalmpie, nê? Dan beskryf hy hoe die lewe is. Dit is toch maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. So ons kan nie baie beplan vir wat gaan gebeur die dag wanneer ons kop ter ruste lê nie. Maar ons kan nou al beplan, terwyl ons nog in die lewe is, oor hoe ons met die seëninge wat die Here ons mee seën, kom ek noem dit so, wat daarmee moet gebeur. En dan weet ek mos, as die Here my meer daar geseën het, en die Here het vir my wysheid gegee, dat ek het nou al begin gebruik en spandeer daarvolgens, sodat dit tot eer van die Here kan wees. Ek wil amper so ver gaan om te sê, dit is wyser van jou, om alles wat jy het, wat die Here jou mee geseën het, nou terwyl jy leef te gebruik, om jou kinders, jou erfgename, toe te rus om verantwoordelike lewens te lei die dag wanneer jy nie meer daar is nie.
Het is een meer verantwoordelijke ding om te doen, als wat jij een groot klomp in som geld in besittings bij elkaar maakt, wat hulle net in geldwaarde kan erf die dag wanneer jy jou kop neerleef. Ja. En hulle is niet toegerust om het te bestuur nie. Dit is, ja. So daar is een verschrikkelijke belangrijke punt. Sit zelfs beplanning daarin, om dit wat jy nalaat, vir hulle toe te rus om dit te bestuur en dit te gebruik. Jy weet, ek denk nie ons dink, excuse jy, reden, ek denk nie ons dink daaraan dat hierdie hele onderwerp wat ons nou bespreek, van hoe ek een goeie bestuurder moet wees totdat Jesus weer kom nie, hoe dit een impact het op mijn nageslag nie. Ja, dit die hele manier impact. Hoe ek bestuur, ek as ma, jy as pa, ons as ouers saam, hoe ons bestuur, gaan in een groot mate bepaal hoe ons nageslag toerus om weer verantwoordelike burgers van hierdie wêreld en verantwoordelike burgers van die koninkryk van die hemel ook te wees na ons. So dit, ek dink ons, dit is so iets wat ons vir 'n oomblik bietjie moet oordink. Hoe bestuur ek, hoe is my voorbeeld van my nageslag? Ja, as ek het dan net so van kan bystel, onthou, ons is rentmeesters. So ons is bestuurders van dit wat God aan ons toe vertrou. En deur jou boedelbeplanning behoorlik te kan doen, is een van die laaste rentmeesterskap aspekte wat ons kan toepas in ons lewens. Nou, ja, dit is weer eens, dit is nie altyd makkelijk om oor hierdie goede te gesels nie, maar dit is toch noodzakelijk dat ons daar oor gesels. Ja, ek het in die week het ek so interessante gesprekje gehad met dametjie. Ek het een fysieke strijd met haar wanneer het kom by papierwerk. Ja, kyk, daar's die vernietigde spreekwoord wat sê, the job isn't finished until the paperwork is done. Ja. So, selfs papierwerk is nie vir allemaal een genot nie, nee. Maar, denk so daaraan ook, selfs nie een fout van hoe achter mekaar is jou sake. Hoe onder beheer is jou papierwerk? En het is so interessant, ek het nou vir jou so stel, net of jy een goeie voorbeeld te gee, my mamie is nou onlangs oorlede. En toe ons by die prokureur kom, het ons die twee laers, waarin al haar goedjies is, so mooi gevat, en het vir hulle so neergesit. En hy kon maar net oopmaak, voorblad, binnen in, eerste was haar testament, dan haar karretjiese lisensie, dan haar medies, en haar pensioen, was daar. Al die papierwerk was so wonderlik achter mekaar gesit, tot die prokureur vir ons gesê het, in sy lewe het hy nog nie met so achter mekaar boedel kon werk nie, dat hy net nie sukkel om goed in die hande te kry nie. Weet jy, maak dit tot, wanneer by jou boedelbeplanning kom, tot met die papierwerk, hoe achter mekaar is jou goedjies, jy hoef nie... En maak ook beplanning dat mense weet waar die papierwerk dat is. Mense, dit is belangrik. Baie belangrik. Ja, sê vir jou kinders waar om te gaan kyk, wanneer daar, waar om te gaan kyk om wat te kry. So, ons het al gesien van, ons moet nie net by mekaar maak en maar net dit laat gaan nie, maar waar begin ek met my boedelbeplanning? Daar moet een beginpunt wees. Okay. En kom ons gaan lees in Spreuke hoofstuk 27, vanaf vers 23 tot 27, en weer eens, ek wil toch net allemaal sy aandag daarop vestig, dat onthou die Bybel is geskrywe met die meeste mense wat landbouers was, wat boere was. Ja. So ons moet dit nou deurtrek en van toepassing maak op ons lewens. Vanaf vers 23, gee nou keurig ag op die voorkoms van jou skape. Rig jou aandag op die troppe vee, want 'n skat is nie vir ewig nie, of sal 'n kroon wees van geslag tot geslag. As die gras verdwyn en die jong gras verskyn en die bossies van die berge by mekaar gemaak word, dan is daar lammers vir jou kleding en bokke as 'n koopprys vir grond en genoeg bokmelk as voeding vir jou huis en as lewensonderhoud vir jou diensmeisies. Nou, wat hierdie verse sê is, jy moet toch begin en jy moet kyk na jou besigheid, jou inkomste wat jy het, en jy moet het bestuur. Hou jou oog daaroor. Hou jou oog daaroor. Constant. En dan kom hy in die laaste twee verse en sê, dan is daar lammers. Ander woorde, daar word, dit word vermeerder. Vir jou kleding. Okay, nou kom hy jy miskien, die lammers is daar vir jou kleding, met ander woorde, om in jou
dagelijkse behoeftes te kan voorzien. In jou kos, in jou kleren, soos wat ons sal praat, jou huis, in jou elektriciteit, in jou voertuig en al die goede. Dis wat vir die daas. En dan sê, en genoeg bokmelk as voeding vir jou huis. Met andere woorde, daar praat hy nie net van die ouders nie. Hier praat hy nou van die kinders. Mm. Met andere woorde, jy moet sorg, wanneer jy met jou boedelbeplanning begin, dat jy begin by jou huis. En jy sorg dat daar is. Nou, ons sê dit nou al vanaf ons begin het. Sorg dat jou kinders so opgevoed word, zodat hulle kan bestuur, en dat hulle ook toegerus is om goeie burgers van hierdie land te kan wees. Om te kan voorbereid en een goeie inzet te kan lever. Dit is die plek waar jy moet begin. Oké. Okay. So, as ons nou kyk, dit is vir ons baie belangrijk. Nou, as ons nou daarenteendeel kyk, dan sal een paar verse wat een mens ook na moet kyk, dan sê jy, man, weet jy wat, ek maak net by mekaar vir my, en ek het nie nou geld om vir hierdie welzijnsorganisatie te gee, of vir die welzijnsorganisatie, ek maak mekaar, vir die oudag maak ek by mekaar, en ek maak net by mekaar, en ons kom by laas week sy studie uit, Hebzig. Ek maak net by mekaar. So kom ons kyk een bykie van een paar volgende verse. 1 Timoteus 6 vers 17 en dan blaai ek na 2 Korintiërs 4 2 Korintiërs 4 vers 18. Kyk, 1 Timoteus 6 vers 17 beveel die rykes in die teenwoordige wereld om nie hoogmoedig te wees en ook nie hulle hoop te stel op die onzekerheid van rijkdom nie, maar op die levende God, wat ons alles rijkelijk verleen om te geniet. Met andere woorde, ons moet ons vertrouwen nie plaas in ons besittings nie. Mm. Ons vertrouwen moet bly in die Heere. Dit is basis wat die vers van ons sê. Nou, as ons kyk na 2 Korintiërs 4 vers 18, dan sê dit, en hier is een baie bekende gedeelte, en dit is die gedeelte wat hy sê, ons lewe hier is soos 'n tent. Dis nie 'n tent. 'N ewige woning nie. Nee, is 'n tent woning. En is 'n tent lank in die wind en die weer gestaan, en dan lyk hy maar aan vlaarde geskeer. En so lyk het as ons wanneer ons oud word. Nou vers 18 van hoofstuk 4 sê, omdat ons nie let op die sigbare dinge, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge is ewig. So met ander woorde, hier begin het vir ons op een gedeelte kom van, ons moet begin beplan vir die ewige dinge. Met ander woorde, ons moet dink in die geestelike sy. Nou, hoe kan ek voorsiening maak vir geestelike dinge met my materiële dinge? Ja, ek wonder hoeveel mense daaraan dink om in hulle boedel een gedeelte vir die Here terug te gee. Want dit kom ons in elk geval van hom af. Dis reg, ons dink net ons betaal ons offergawes en so in die tyd wanneer ons in die lewe is. Maar ek dink ons moet bietjie daaraan dink om ons boedelbeplanning so te doen om 'n persentasie terug te gee aan die werk van God. En so kan ek selfs in my boedel sorg en bydra vir die uitbreiding van God se koninkryk op hierdie aarde. Ja, en in jou boedel kan jy bepaal na watter aspek van die werk dit moet ingaan. Hmm. Maar selfs wanneer jy nog in die lewe is en jy het die vermoë om te skenk, kan jy selfs so 'n projek dryf om die werk van die Here vooruit te bring. Met, ek het al hoeveel keer mense gehad wat geld gegee terwyl hulle nog gelewe het en hulle het 'n kerk gebou, want hulle gesê, hierdie gemeenskap het 'n kerk nodig. Of hierdie gemeenskap of hierdie skool het 'n ekstra skoolgebou nodig en hulle het geld daarvoor uitgestop. En dalk het ons allemaal nie soveel om te gee nie, maar ons kan 'n bydrae lewer tot iets om iets tot stand te bring vir die volgende geslag en om die werk van die Here vooruit te neem. Maar dit is eintlik 'n wonderlike projek. Jy al gedink aan so'n projek, wat sou u graag sou gedoen het? Nie net terwyl u leef nie, maar wanneer u tot sterwe kom, wat kan ek in my boedel inbou, waarin ek 'n persentasie van my boedel teruggee vir die werk van die Here, as dankbaarheid ook vir die seëninge wat hy aan my betoon het? Ja, dit is baie belangrik dat ons daaraan dink. Kom ons kyk vers, Spreuke 30 vers 8, dat sê, hou valsheid en leuntaal ver
van mij af. Gee mij niet armoede of rijkdom nie, laat mij geniet die brood wat voor mij bestem is. Met andere woorden, hierdie versie weer in vir ons, weet jy, en ik weet, ons het jaren terug gekyk na een program van een gezin wat een school wil bedryf het. En hulle het een verbond, een ooreenkomst met die Here aangaan sê, Here, ons wil in so type huis bly, ons wil so type kar ry, en die rest wat ons dan maak as ons hierdie school vir u bedryf, sal ons vir u gee. En op die einde van die dag, laatst ons gehoor het, het hulle omtrent so 6 of 7 skole bedryf, maar hulle het nie geld vir hulle by mekaar gemaakt nie, hulle het net gesorg dat hulle lewe, hulle was tevrede om hierdie lewensstandaard te lê, in plaas van om meer na hulle self toe te bring. En daar het hulle in hulle lewe reeds teruggeploeg. So baie mooi gedeelte daar in, baie mooi gedeelte in Spreuke waar daar eintlik vir ons 'n waarskuwing kom, dat Spreuke sê, Here, asseblief, laat ek nie te ryk word nie, maar laat my ook nie te, die armoede ken nie. Laat my net genoeg hê dat ek kan terugploeg dit wat ek graag wil teruggee vir u ook. Ja. So kom ons kyk nou dan na ons geestelike nalatenskap wat ons nalat, want baie keer dink ons net aan, soos jy in die begin gesê het, ons dink net aan ons finansies en ons skryf dit en hierdie ene krediet en daai ene krediet, maar wat los ek vir die volgende geslag na op 'n geestelike vlak? Nou praat ons nie meer net van die opvoeding om te werk en te verdien nie. Nou kyk ons na 'n geestelike vlak. Mm. Wat laat ek vir hulle na? Kan ek gou hier inspringe net sê, dit wat ek geestelik vir my kinders, vir my, kan ek maar sê vir my erfgename los, kan ek nie in my boedel los nie. Ek kan nie dit in my testament opskryf nie. Jy kan dit nie los wanneer jy tot sterwe kom. Daar sê. Jy moet dit vir hulle gee. Dis nie iets wat ek in 'n bankrekening kan by mekaar maak en dit kan vir hulle uitgedeel word eendag nie. Hierdie is 'n nalatenskap wat oor 'n leeftyd saam met hulle vir hulle uitgedeel word en wat vir hulle bydra moet lewe tot hulle geestelike vlak op die einde van die dag. So dis baie belangrik oor wat ons vir ons kinders nalat. Nou, kom ons gaan blaai na Kolossense toe en ons gaan kyk na Kolossense hoofstuk 1. Nou, Kolossense is 'n baie interessante boek. As jy nou na my Bybel kyk, dan sê jy sien, hy is vol geskrywe. Ons is nou besig met die kerke om deur die boek van Kolossense te werk. Nou, Kolossense 1, vanaf vers 15 tot 17, sal jy dit vir ons lees. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping. Want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge gestand. Met ander woorde, hier kom Paulus, en soos vinnig die agtergrond kyk, dat daar's mense wat hier in die kerk ingekom het wat gesê het, maar Christus is nie werklik die seun van God nie. En hier kom hy en hy sê vir hulle, maar hy is alles. Alles is deur hom, alles is tot hom en hy het ons weer gekom en ons kom red. En hier is waar die geestelike nalatenskap kom. Wat los ek vir my kinders na? Wanneer my kinders, ons kinders gaan gewoonlik saam met ons kerk toe, wanneer ons lewe. Maar sodra hulle die huis uit is, wat gebeur dan, wanneer hulle hulle eie lewens volg? Is hulle nog steeds, elke week, in die kerk? Dien hulle nog steeds die Here? Of gaan hulle dan op hulle eie pad? En dit is vir ons baie belangrik, om hierdie geestelike nalatenskap in ons kinders in te skerp, sodat dit wat jy vir hulle gaan nalat, moet jy nalaat sodat hulle dit ook kan bestuur volgens God se wil. Ja. Ek het in hierdie week met 'n jong man gestaan en gesels oor hoe hy sy beplanning moet doen vir sy lewe en sy werk. Hy was besig om aansoek te doen op verskeie plekke vir werk. En hy het vir my gesê, Tannie Ronay, hoe weet ek wat die wil van die Here is in my lewe? Hoe weet ek wanneer 'n deur oopmaak, hierdie deur is van die Here af? En weet jy dat daar vir 'n oomblik moes ek self eers vir 'n oomblik mooi gaan staan en bietjie self ondersoek eers doen, want ek het hom geantwoord en gesê, weet jy wat,
Jij moet eerst besluiten wie en wat jij is. En dit is nogal iets wat ik en mijn man bitter baie voor ons kinders gesê het. Waarvoor staan jij? Wat is jouw waardes? Wat is jouw absolutes in die leven? Daar is sekere goed wat jij jouw voet voor neerzet, waar je sê, hierdie is ononderhandelbare absolutes in mijn leven. Ik is niet bereid om te onderhandelen oor werk op die dag van die Here nie. Ek is niet bereid om te onderhandelen oor moet ek eerlijk wees, moet ek eerlijk wees of oneerlijk wees nie. Daar is sekere goed wat ek glad nie eers in betrokken sal raak nie. Dit is my absoluut, dit is die lewe. Wanneer jy net eers daar die waardesetting in jou lewe reg het, dan raakt het makkelijker om op die einde van die dag besluiten te nemen om te weten wat er kant en wat er richting om te gaan. Want sekere dieren gaan je vir jezelf moet toemaken, want je gaan zien, hier hoort ek nie. Ja. In hierdie omstandighede hoort ek nie. Maar waar leer jij daar die waardes? Als jij dit niet van kleintijd in jou ouerhuis geleerd het, dan waarvoor staan jij, mijn kind? Wat is jouw absolutes, mijn kind? Hier die dinge in my kind in jou leven is ononderhandelbaar nie. Dit is jouw christelijke waardes waarvoor jy staan. Hoe verwacht ons moet die volgende geslag dan op die einde van die dag goeie keuses maak? Ja, en weer eens, as ons nou kyk, soos die seëninge waarmee ons gesien is, hoe moet hulle dit weer gebruik? So, om op te som, wanneer ons kyk om terug te ploeg, moet ons terugploeg eerstens in ons eie huise. Nou, ons moet na ons kinders kyk, sodat hulle goed versorg is, en soos wat ons gesê het, sorg dat hulle een goeie opvoeding het, sodat hulle self kan ook verdien. Ek kan nou maar dit sê hier, want al by my ouers rus rustig in die graf. Ek het altyd vir my ouers gesê, julle het vir julle geld gewerk. Ek sal vir myne werk. Moet nie jylle self afskeep om te sorg dat ek een erfporsie het nie. Gebruik dit soos wat jylle nou goed dink terwyl jylle lewe, want dit is waarmee die Here jylle nou geseën het. En dit is my filosofie in die lewe. Ek sal baie graag vir my kinders een nalatenskap wil gee, maar die eerste ding is, hulle moet een goeie opvoeding hê. Hulle moet self kan sorg, hulle moet self kan werk, en dan moet hulle een goeie geestelike opvoeding hê. Dan is daar die volgende ding, ons het vier kinders, so daar sal ten minste vijf erfgename wees. Okay. Ons het vier kinders, maar daar sal ten minste vijf erfgename wees. Die vier van hulle, en dan natuurlijk sal ek terugploeg in die werk van God in, om een gedeelte van wat God my mee geseën het, terug te ploeg daarin, in die project wat ek goed dink. En dit is waar oor hierdie hele gedeelte gaan wat ons gestudeer het. Dat ons beplanning doen vir ons kinders, nie net fysisk nie, nie net materieel nie, maar ook geestelik. En ook so dan terugploeg in die dinge van die Here terwyl ons nog kan. Ja, en ons doen dit elke dag wanneer ons beplanning doen vir ons ou dag, noem ons dit boedelbeplanning. Hoe lyk jou boedel? Het jy al gesorg as jou testament op datum? Dit is 'n belangrike vraag om te vra. Al is jy hoe jonk? Is jou testament op datum? Het jy een testament? Het jy dit so opgetrek dat dit een regverdige testament is? Het jy opgetrek dat dit een verantwoordelike testament is? Vir hoe gaan die nageslag na jou op die einde van die dag moet staan en werk met dit wat jy nalaat? Hoe ploeg jy jou geestelike verantwoordelikheid en jou geestelike manier hoe jy jou lewe deel, jou voorbeeld? Hoe ploeg jy dit in die gemeenskap in, dat andere nalatenskap kan hê, selfs wanneer jy die dag nie meer daar is nie, en kon leer uit die waardesetting, die absolutes wat jy uitgeleef het in jou lewe, die ononderhandelbares waarvoor jy vir jou christenskap gestaan het, wat se invloed het dit gehad op die nageslag na jou? Ja. Dis die vraag wat ons vandag vra het. Renee, baie dankie dat ons oor die dinge kon praat, en weer eens dit laat my nou dadelijk dink, die eerste ding is teruggaan en gaan kyk. Ons het nou die dag daaroor gesels dat ons gereeld jou boedelbeplanning moet doen, maar ook jou testament op datum moet hou. Moet nie een optrek as jy 20 is en dink die dinge bly nog dieselfde die dag as jy 60 is nie. Dinge verander. Dit is goed om saam met jy te wees. Ons gaan vir die vraag
Maak zeker dat u zelfs in die aftreejare boerenbeplanning doen, maar begin nou al. Niet net fysies, materieel nie, maar ook geestelijk. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in hemel, ons sê vir u baie dankie dat ons in die teenwoordigheid was. Dankie dat ons uit die woordheid kan leer, dat ons verantwoordelike kinders van God moet wees. Vader, ons dankie dat u ons seën met gezondheid en kracht en sterkte, dat ons beplanning kan maak vir die dae wanneer ons nie meer so sterk gaan wees nie. Dat ons ook beplanning kan maak vir die tyd wanneer ons gaan rus van al ons arbeid wat ons hier op aarde gehad het. Here, mag gee vir ons die wysheid dat dit wat u vir ons gegee het, dat ons dit kan deel met anderen en dat ons voorsiening kan maak vir die wat na ons kom. Dit bid ons alles in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Amen.